Goeiemôre julle almal, baie welkom by vanoggend se Bybelstudie, die vierde een in ons reeks. En ek is dankbaar vir elkeen van julle wat hier is, maar ook dankbaar vir elke een wat via die internet by hierdie Bybelstudie inskakel. As jy belangstel in die uitdeelstuk wat ons hier vir die persone gee, kan jy net 'n boodskap onder aan hierdie video skryf met jou e-posadres en ons stuur dit met groot graagte vir jou. Kom ons begin, dan bid ons saam. Vader in die hemel, U is ons God, ons aanbid U, ons erken U as die enigste ware God, die God wat ook in ons lewe besig is, wat ook in ons lewe teenwoordig is, en wat ook deur U woord en gees in ons lewe ingryp. Ons bid dat U vir ons ook vanoggend sal help om U woord te hoor en wat die betekenis daarvan is ook vir ons duidelik te maak, sodat ons uiteindelik ook U stem sal raak hoor. In die naam van Jesus Christus alleen. Amen. Goed julle, in plaas van om nou vanoggend te vra wat het ek laas week gedoen, ek het al gesien dit is 'n redelike futiele oefening om te vra wat het ons laas week gedoen, ek terg julle net. Wil ek vanoggend bietjie begin deur te vra, waaraan meet jy God se teenwoordigheid, se kragtige werking in mense se lewe? Hoe eien ons dit wanneer ons kan sê Ek sien iets van God se werking in hierdie persoon se lewe. Waaraan sou jy sê sien 'n mens dit? Johan? Nou, ek dink as jy opmerk dat mens al meer en meer na God se beeld leef. Goed, as jy sien hoe God, hoe mense al meer gelykvormig aan die beeld van Christus leef, dan sien 'n mens dit. So ek wil amper sê jy sien met ander woorde in mense se lewens sekere eienskappe, sekere maniere van leef. En dit gee vir jou 'n idee. Goed? Wat nog? Ek dink een wat daarmee saamhang is dit mense sien baie keer dat God gebruik mense om ander mense se nood te verlig. Goed, mense sien hoe God mense gebruik om ander mense se so eintlik die feit dat daardie mens 'n instrument is in God se hand om in iemand anders se lewe 'n verskil te maak, reg? In die ware? Mense wat in baie moeilike omstandighede berusting vind, 'n stuk vrede beleef en wat uiteindelik kan getuig van God se teenwoordigheid in hulle lewe. Ja. Ek dink mense sal julle is natuurlik 100% reg. Maar ek dink partykeer sal mense sê ek kan sien dat God in hierdie persoon se lewe werk want daar sekere tekens daarvan in daardie persoon se lewe self. Dit wat met daai persoon gebeur, dit daardie persoon maak 'n verskil in God se naam. Dis 'n manier hoe mens kan sien dat God in hierdie persoon se lewe werksaam is. Nou dis oor die hele saak wat ek wil hê ons vandag 'n bietjie meer moet praat en praat oor wat dit vir ons leer oor hoe om met geestelike krag te leef. Nou die vyfde beginsel, want ons is eintlik besig om heeltyd beginsels op die tafel te sit vir om met geestelike krag te leef. Die vyfde beginsel is die een van om te bereid te wees om te laat los en God God te laat wees. Nou kom ek gee vir julle 'n stukkie persoonlike belydenis. Dis vir my moeilik. Dis vir my moeilik omdat ek graag wil hê dat dit wat ek doen 'n verskil moet maak. Dat dit anders moet maak. Dan moet as dit ware op grond van dit wat ek insit, sal ek graag 'n sekere verskil wil sien. En dit maak dit
moeilijk om altijd die uitslag, die resultaat van daar die energie wat je inzet in Godse handen te los. So, vraag jezelf een beetje af. Is jij dan geneigd om te denken, weet bijvoorbeeld iets soos, dis nie meer vir my die moeite werd om dit te doen nie. Ek kan nie die verskil maak wat nodig is nie. Dalk het jy in jou lewe al op verskillende vlakke dit beleef, dat jy voel, ek dink nie ek is meer in staat om dit te doen nie, want ek kan nie die verskil maak wat nodig is nie. Jy dalk 'n argument onthaal, jy reële bijeenkoms, en daar kom min mense. Jy reële fondsinsameling en dit flop. Of, as ek vanuit my eie wêreld uit so praat, jy preek, en jy probeer jou hart uitpreek, en uiteindelik voel dit vir jou, maar niks het verander nie. Die gemeente lyk nog net soos hulle gelyk het, of hulle dink nog net soos hulle gedink het. Hulle leef nog net soos hulle geleef het. Want die oomblik as daar effens druk kom, dan hoor jy daai selfe ou maniere van dink en doen pop van vooraf net weer so uit. Nou was dit nou die moeite werd? Was dit enigszins suksesvol? Was dit effektief? Nou, ek hoop julle hoor daarin iets van my eie worsteling en ek is met ander woorde in hierdie Bybelstudie in die eerste plek bezig om met myself te praat. Van wat bij mij anders moet wees. En as dit nodig is, sal ek dalk in die einde bietjie terugkom daarna toe. Ek wil altyd in beheer wees, dit lees so bietjie op die sykant daarvan, maar daar's iets daarvan daarin, verseker. Maar wat, die vraag vanoggend is, wat leer die Bybel ons oor menslike resultate en God? Maar voor jy nou hier sit en dink, jy is dan maar regtig, jy worstel met onnodige goed. Vra jouself net af, hoe belangrik is resultate vir jou? Hoe belangrik is dit vir jou om te voel dat ek het energie ingesit en dit het 'n verskil gemaak? Of is die resultaat daarvan vir jou onbelangrik? As dit vir jou onbelangrik is, wil ek jy sê, is jy die uitsondering. Is jy die uitsondering. Nou kom ons kyk 'n bietjie daarna. So ek wil begin deur 3 tekste op die tafel te sit. 3 tekste wat vir ons iets sê oor die verhouding tussen God en resultate. Die eerste is 'n baie mooi tekst uit Jesaja 55. Daar staan: my gedagtes is nie julle gedagtes nie. Dis God wat hier aan die woord is. En julle optrede nie soos myne nie, sê die Here. Soos die hemel hoër is as die aarde, so is my optrede verhewe bo julle optrede. En my gedagtes bo julle gedagtes. Die reën en die sneeu kom uit die hemel uit en dit gaan nie daarheen terug nie. Maar deurweek die aarde en laat die plante bot en vrugte dra, sodat daar saad is om te saai en brood om te eet. En dan die belangrike. So sal die woord wat uit my mond kom ook wees. Dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer nie. Maar dit sal doen wat ek gedoen wil hê en tot stand bring waarvoor ek dit gestuur het. Nou kom ons kyk net 'n bietjie eers na daai teks. As mens daai teks lees, dan kom mens agter, resultate is eintlik ook vir God belangrik. Want daar sê hy, dat as daar 'n woord uit sy mond uitkom, dan wil hy hê dat daar die woord ook 'n opbrengs sal lewer. En om die waarheid te sê, God sê, dit sal 'n opbrengs lewer, dit sal nie onverrigter sake na my toe terugkeer. Dit wat ek gedoen wil hê, sal gebeur. Maar nou is die belangrik om hier raak te sien, dat wanneer God praat, hy dit meestal deur 'n mens doen. Dat hy deur 'n mens
of dan nou deur sy woord wat deur 'n mens neergeskryf is, dat hy deur 'n mens uiteindelik daar die verskil wil maak. En dan moet 'n mens hierdie twee goed nou mooi van mekaar losmaak. Die een is, God sê, my woord gaan nie onverrigter sake na my toe terugkeer. Daar sal vrug op hy woord wees. Maar dit beteken nie, dat elke een van ons se woorde noodwendig onverrigter sake na ons toe sal terugkeer. Wat by ons die geval is, is ons let nie op dieselfde vlak as God nie. Ons is maar net instrumente in sy hand, waardeur hy die verskil wat hy wil maak, kan maak. Goed, hoor julle die verskil? Maar ons moet nie dink in hierdie hele tema wat ek op die tafel sit, dat resultate vir God onbelangrik is nie. Ons gaan dit ook in 'n paar ander tekste sien. Romeine 12 vers 6 sê, daar skryf Paulus, ons het genadegawes wat van mekaar verskil, volgens die genade wat God aan elkeen van ons gegee het. As dit die gawe van profesie is, en die profesie bedoel nie hier toekomsvoorspelling nie, dit bedoel om soos die profete van die Ou Testament te kan sê, so sê die Here. Dis die gawe van profesie. As dit die gawe van profesie is, laat ons dit gebruik in ooreenstemming met die geloof wat ons bely. So hierdie teks sê vir ons, maar kyk mooi, instrument in God se hand. Dit is God wat uiteindelik die gawes gee. Dit is God wat uiteindelik ook die woorde gee, wat waar volgens jy moet sê, so sê die Here. Ons doen bloot volgens die geloof wat ons ontvang het van God. So hier lê die fokus baie sterkte op dat ons as mense is maar instrumente in God se hand en dat dit hy is wat uiteindelik die bepalende is. En ons sien iets van dieselfde in 1 Petrus 4 vers 11. As iemand die gawe ontvang het om te preek, moet God deur hom aan die woord kom. As dit is om in die gemeente te dien, moet hy dien met die krag wat God verleen. So moet julle God in alles verheerlik deur Jesus Christus, aan wie die heerlikheid en die krag behoort tot in alle ewigheid. So in daardie teks sien 'n mens dit weer eens, dat wat jy ook al doen, en daar's baie meer te doen as te preek, wat jy ook al doen, doen jy volgens dit wat jy van God ontvang het. As jy preek, dan is dit uiteindelik God wat deur jou aan die woord moet kom. Jy is bloot instrument. As dit is om te dien, dien jy selfs met die krag wat God jou gegee het, met die geleenthede wat God jou gegee het. So in hierdie drie tekste wat ons nou gesien het, sien ons ja, resultate is nie vir God onbelangrik nie. Dis vir hom belangrik dat daar waar sy woord klink, dit wat hy gesê wil hê, dat daar ook opbrengs daarop sal wees, dat daar vrug daarop sal wees. Dit sal nie onverrigter sake na hom toe terugkom. Maar ons moet besef, dis nie blote mense werk nie. Dis God wat die boodskap gee. Dis hy wat ons toerus met sy gawes. En uiteindelik gaan dit oor baie meer as ons verkondiging. Kom ek maak dit op myself van toepassing? Dit, ek moet met ander woorde besef, Hannes, dit gaan nie oor Hannes se verkondiging. Dit gaan daaroor om natuurlik op die beste manier wat jy kan, volgens die genadegawe wat jy van God gekry het, om daarvolgens so effektief as moontlik te sê, so spreek die Here. Maar dit gebeur met God se krag, deur God se toerusting. Dis wat ons uit hierdie eerste drie tekste met ander woorde sien. Maar nou is die vraag, hoe weet 'n mens wanneer maak jy 'n verskil? Dink 'n bietjie in jou eie lewe. Hoe weet jy wanneer jy 'n verskil gemaak het? Chris?
sy by een geleentheid met mense, met jong mense gesels. Jare laat ontvang sy een brief van een van die jong mense om haar te bedank dat sy op haar wijse en op haar leerwijse om na God geleid. Goed, het julle gehoor? Een dogter, diepgelovige dogter, het op een stadium met mense, met jong mense een gesprek gehad en waarschijnlijk daarna gevoel, weet nie wat nou fees ek hier gebeur het nie. En jare later kry sy een brief van iemand wat sê, dat daar die gesprek uiteindelik dit was wat gemaakt het, dat hy tot geloof kom. Goed, die vraag is met ander woorde, hoe meet ons resultate? Omdat ons mense is, soek ons resultate nou. En op die manier wat ek hulle wil hê. En al wat ons doen is, ons gaan vat wat hier gebeur het. Ons kyk argumentsontalwe. Hoe die mense vanoggend, met wat se vlak van geloof, wat se vlak van toewyding, het julle vanoggend hier ingestap? En met wat se vlak van geloof en toewyding stap julle hier uit? En die verskil tussen die twee, dis die resultaat. Dis die normale manier hoe mense werk met resultate. As jy met iemand gepraat het, iemand moet ingepraat het, dan wil jy die persoon met beter voel as jy klaar is. As jy vir iemand raad gegee het, dan wil jy iemand moet daai raad volg en hulle lewe moet beter lyk daarna. As jy die van julle wat onderwysers was, of ouers, grootouers, jy praat met 'n kind en dan wil jy iets positiefs moet verander. En dan die verskil tussen voor en na word die resultaat. Maar daar is 'n probleem met daardie soort van meting. En dit wat Chris vertel het, is 'n voorbeeld al daarvan. Kom, ek noem julle nog twee voorbeelde. As jy 'n olietankskip, wat op die oop see vaar, julle weet die olietankskip draai nie, hy maak nie 'n U-turn nie. Nee, so nie, hy draai nie. Dit vat lang. So as jy olietanks, kom as jy twee olietankskepe wat langs mekaar vaar, op die oopsee. En hier die olietankskip aan die, my rechterkant, maak 'n 1 graad koers aanpassing. Dan gaan dit dalk selfs vir die volgende paar dae nie lyk asof daar 'n verskil is nie. Maar uiteindelik gaan hierdie twee skepe op totaal verskillende plekke uitkom. Op grond van 'n 1 graad koers aanpassing, wat op 'n sekere stadium gemaak is. Niemand op daai een skip wat die koers aanpassing gemaak het, het eers agtergekom. Het ons nou gedraai nie. Hulle kon het nie sien nie, hulle kon het nie voel nie. Maar uiteindelik, met die verloop van tyd, word die verskil duidelik wat daar moontlik gemaak is met die koers aanpassing. En as ons in ons ongeduld vinnige resultate wil sien, dan voel dit vir ons, ek het my tyd gemors, ek het my energie gemors. Dit was nie die moeite werd nie, want ek sien nie die resultate nie. Maar ons kyk ontsettend kort termyn. Nog 'n ware verhaal. Ek lees op 'n stadium van 'n vrou wat 'n sondagskoolonderwyser was. En in daardie tyd, dis nou 'n hele paar jaar terug, in daardie tyd was sondagskool nie net bloot wat ons vandag noem katekese nie. Daar was veral in Engeland byvoorbeeld, was daar kinders wat in die fabrieke gewerk het in die week en dis nie skool kon gaan nie. En dan op 'n Sondag, dan het hulle kerk toegekom en by die kerk is hulle geleer om te lees en te skryf en somme te maak. En hulle is ook van die Bybel geleer. Maar dis nou baie keer 'n klomp rowwe oudjies wat daar kom sit het dan op 'n Sondag. En daar was een so sondagskooljuffrou wat haar bes gedoen het. En waarskynlik aan die einde van daai Sondag by die huis gekom het en vir haar man gesê het, vandag was 'n totale mislukking. Haar kinders was onbeheers, hulle het nie geluister nie. Ek het geen verskil gemaak nie. Ek dink ek moet bedank. Want ek kan nie dit doen nie. Maak geen verskil nie. Maar wat sy nie besef het nie, daar het 'n seentjie in haar klas gesit,
wat diep geraak was deur dit wat sy daar gedoen het. Hy het tot geloof gekom uiteindelik en hy was die pa van die evangelist Billy Graham. Wat uiteindelik daar duisende mense tot geloof gelei het. Nou bedink ek myself. Daar het sy dalk gevoel, ek het 'n totale mislukking gemaak. Ek is net nie effektief genoeg gewees nie. Ek het geen resultaat nie. En op die kort termyn is dit dalk waar. Maar sy het 'n bepalende rol gespeel in een kind se lewe, ten minste wat ons van weet. En daardie kind het uiteindelik 'n volwassene geword, 'n gelowige geword en het 'n seun in die wêreld laat kom wat 'n reuse verskil gemaak het. Hoor julle hoe gevaarlik dit is om met ons menslike maatstawwe ons resultate te meet. En onthou, ek praat nou in die eerste plek met myself. Goed, maar kom ons kyk hoe Jesus dit hanteer. Hoe het Jesus dit hanteer wanneer daar eintlik nie resultate was nie? Ek lees vir ons Markus 10. Net toe Jesus uit die huis uitkom om verder te gaan, kom daar iemand aangehardloop. Hy val toe voor hom op sy knie en vra hom, "Goeie leermeester, wat moet ek doen om die ewige lewe te verkry?" Daarop sê Jesus vir hom, "Waarom noem jy my goed? Niemand is goed nie, behalwe God alleen. Jy ken die gebooie. Jy mag nie moord pleeg nie, jy mag nie egbreek pleeg nie, jy mag nie steel nie, jy mag nie vals getuienis aflê nie, jy mag nie iemand veronreg nie, eer jou vader en jou moeder." "Meneer," sê hy vir hom, "dit alles het ek van my kinderdae af nagekom." Jesus het na hom gekyk en hom liefgekry en vir hom gesê, "Net een ding kom jy kort. Gaan verkoop alles wat jy het en gee die geld vir die armes, en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom dan terug en volg my." Hy het egter geskrik toe hy dit hoor. En hy het bedruk weggegaan, want hy het baie besittings gehad. Nou, is daar een frasietjie wat vir jou uitgespring het in daai teks? Jesus het hom lief gekry. Dis 'n baie eienaardige sinnetjie. Nee, wat sou daar deur gesê word? Ja, ek dink elkeen van ons het dit al beleef, dat jy iemand nuuts ontmoet. En binne die eerste 10 minute, dink jy by jouself, daar's 'n een of ander koneksie tussen my en hierdie persoon. Ons twee, ons sal 'n pad kan saamloop. Ons sal dalk selfs vriende kan word. En dis wat ek in hierdie woorde raak sien. Daar's Jesus gesels met hierdie man, en dan kry hy 'n deernis in sy hart vir hierdie persoon. Hy gee om wat met hom gebeur. En dan gee hy vir hom goeie Bybelse geloofsraad. Maar wat is die resultaat van daai gesprek? Wat gebeur? Niks. Daar gebeur niks. Jesus gee vir hierdie persoon, vir wie hy lief is, vir wie hy omgee, gee hy goeie raad. En die persoon draai om, bedruk en hy loop weg. En wat doen Jesus dan? Niks. Jesus hardloop nie agter hom aan en sê, nee, wag 'n bietjie, luister mooi, jy verstaan nie mooi nie, kom ek probeer weer, ek verduidelik vir jou mooi. Dis nie wat Jesus doen nie. Hy sê ook nie, ek sien dit is vir jou moeilik om hierdie te aanvaar, kom ek maak die eise 'n bietjie makliker. Dis ook nie wat Jesus doen. Jesus los hierdie werk wat hy in hierdie man begin het, in die hande van sy vader. Hy laat hom gaan. En nou is daar tradisies wat sê, staan nie in die Bybel nie, tradisies wat sê, dat uiteindelik het hierdie man een van die 72 geword wat Jesus uitgestuur het. Ons weet nie. Uiteindelik sê ander tradisies, het hierdie persoon 'n leiersfiguur geword in die gemeente in Jerusalem. Ons weet nie. Maar die punt vanoggend hier is, of dit daar nou 'n resultaat op Jesus se verkondiging was of nie. Die punt is, hoe hanteer Jesus dit?
wanneer daar tenminste op die kort termijn niks gebeur nie. Hy los daar die persoon in die handen van sy Vader. Hy het gedoen wat hy kon gedoen het. Nou is dit die Vaderse werk. Verder. Ons weet nie, maar die vroeë kerk het ook daaroor gewonder en ek dink dalk is dit waarop van die verhale daar rondom ontstaan het. Goed, nou kom ons kyk bietjie verder na drie tekste in die Bybel. Eers Markus 4. Verder het hy, dis Jesus, gesê, met die koninkryk van God gaan dit so. Iemand saai die saad op die land en gaan slaap en staan op. Dag na dag, en die saad ontkiem en groei. Hoe weet hy self nie? Vanself bring die aarde die graan voort. Eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volkoring aar. En wanneer die graan ryp is, steek hy dadelijk die sekel in, omdat die oestyd daar is. Hier is eintlik 'n type van gelykenis wat Jesus vertel. Hier is 'n boer. En wat doen die boer? Al wat hy kan doen, hy saai. Hy het nie beheer oor die groei nie. Geen mens kan uit hulle krag 'n saaitjie laat ontkiem nie. Geen mens kan groei bewerk in 'n plant nie. Jy kan gee wat nodig is, maar uiteindelik is groei nie jou werk nie. Dis God se. En al wat hierdie persoon doen is, hy saai. So moenie dink hierdie teksgedeelte sê, ons het niks om te doen nie. Want ek kan vir jou sê, as daar nou een absolute seker manier is om te sorg, dat jy nie 'n oes gaan hê nie, is as jy nie saai nie. Jy moet doen, iets doen, en jy moet het so effektief as moontlik doen. Maar uiteindelik, as jy jou werk gedoen het, dan moet jy laat gaan. En God vertrou met die volgende deel van die proses. Ons lees, kom nou, daar sê, by Paulus dieselfde, hy sê, ek het geplant, Apollos het nat gegooi, maar dit is God, wat laat groei het. Dit gaan dus nie om die een wat plant, of die een wat nat gooi nie, maar om God wat laat groei. Die een wat plant, en die een wat nat gooi, staan op gelyke voet. God sal elkeen beloon volgens sy werk. So Paulus sê hier, in 'n normale verloop van enige iemand se lewe, is daar nie net een persoon wat op daardie persoon se geloof inwerk nie. Jy het aanvanklik dalk 'n ouer, 'n grootouer, 'n juffrou, 'n kategeet, 'n dominee. En dan gebeur daar, dan kom maar ander mense in jou lewe in, soos wat seker is uit jou lewe uitbeweeg. En al hierdie verskillende rolspelers het 'n rol om te speel. Het 'n rol om te speel. Nie die rol om te speel. En dit gaan nie oor een van hierdie rolspelers. Dit gaan oor die een in wie se verhaal jy is. En dit is God. Want dis alleen hy wat groei in mense se harte kan bewerk. Jy kan doen wat jy kan doen, maar jy kan net doen wat jy kan doen. En dan moet jy by 'n punt kom om te sê, nou laat los ek. Ek werp my brood op die water. Ek vertrou God om God te wees. Laaste teks is 'n gedeelte, die slotgedeelte van die gelykenis van die saaier. Die deel van die saad wat op goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en opregte hart hoor en dit bewaar en dan deur volharding, die ou vertaling het gepraat van met geduld, vrug dra. So, ook in die gelykenis van die saaier, is die saaier ek en jy. En die saad wat gesaai word is die woord van God. Die grond waarin die saad val is, wat word daardeur verwoord?
Wie dit hoor, ja, dis die harte van die mense in wie die boodskap te lande kom. Wat uiteindelik dan daarmee gebeur, is nie die saaier se verantwoordelikheid. Die groei wat daar dalk wel mag wees, is as gevolg van God wat het gee. Die omstandighede van die hart waar dit val, is natuurlijk ook bepalend. Dis wat die gelykenis ook wil sê. Dis daar's verskillende harte waarin hier die grond val. Maar vir die saaier, vir die een wat daar die boodskap gebring het, vir die een wat die gesprek gevoer het, vir die een wat gesê het, so sê die Here, of wat ook al, is dit wat jy daar kan doen. Jy kan net die saad saai. En wat nodig is, in al drie hierdie tekste wat ons nou gehanteer het, is die hele gedagte van geduld, dat die een wat saai, of die een wat nat gooi, moet die geduld hê om te besef, dis nie hulle wat laat groei nie. Dit alleen is God se werk. Praat net so bietjie harder dat hy net opneem ook. Wat er verskil het julle nou uiteindelik gemaak? Al wat ek vir jou in die lig van al hierdie tekste kan sê is, julle het die verantwoordelikheid gehad om in daai omstandigheid 'n sekere rol te vervul. En dit klink vir my of julle dit met uitnemendheid gedoen het. Wat uiteindelik daarmee gebeur, dis nie die punt hier nie. Dit is ook nie in die eerste plek deur julle bepaal. Dis iets wat in God se hart lê. En al maak dit in daai situasie, omdat daar nou 'n selfdood situasie was, voel dit uiters futiel. Maar dat ons nie dink dat die woord van God onverrigter sake na hom toe teruggekeer het nie. So, bly vir my op. Kom ons kyk na beginsel 6 wat hieraan raak. En dit is die hele saak van om teleurstelling te oorkom. Want ek wil jou 'n brief gee. As jy met mense werk, of het in die kerk is, of het nie in die kerk is, as jy met mense besig is, ek gee jou 'n brief, jy sal teleurstelling beleef. Daar's nie 'n manier hoe jy daarvan kwytgeskeld sal wees nie. So dink net 'n bietjie, in jou lewe tot dusver, in jou besig wees, veral vanuit 'n geloofssituasie. Ek praat nou nie van 'n werksituasie, of dit kan in 'n gesinssituasie ook raak, want gesinssituasies is ook geloofssituasies. Maar as jy na 'n geloofssituasie of 'n kerksituasie kyk, het jy waarskynlik ook al teleurstellings beleef. Ek het dit al beleef, dat jy besondere moeite doen met iemand, met 'n gesin, hulle deur 'n tyd dra, dat was groot elende en jy het hulle daar deur gedra, en die eerste klein dingetjie wat gebeur, en besluit hulle nou is hulle vies vir jou en loop na 'n ander kerk. Was jy teleurgestel? Kan nou nie vir jou jok nie, dis nie lekker nie. Gisteraand toe sê iemand, hy was op 'n stadium 'n ouderling, vir diaken, en hy het regtig waar elke maand sy werk gedoen soos wat hy kon gedoen het. En dit het vir hom gevoel, dit maak geen verskil in mense se lewe. En dis die enkel grootste rede vir die bedanking van kerkraadslede. Omdat hulle voel, ek kry nie 'n verskil gemaak nie.
En mense stel my te leer, want ek het moeite gedoen, maar dit het nie resultaat daarop gekom. En dis in daaroor wat ek wil hê ons 'n bietjie moet gesels. Die vraag is daar 'n verskil tussen teleurstellings en wanhoop? Wanhoop is wanneer jy eintlik alles prysgee, nê? Nee, 'n baie groot verskil. Ek wil jou waarborg, jy gaan teleurstellings beleef. Maar jy hoef nie wanhoopig te word nie. Teleurstellings is 'n noodwendigheid van die lewe. Wanhoop is in 'n sekere sin die resultaat van dit wat ek met my teleurstellings doen. Hoe ek daarop reageer. Ja, en ek besef, somtyds is goed net so oorweldigend, dat jy amper nie anders kan as om by daai punt uit te kom. Maar ek gaan 'n paar voorbeelde vir julle op die tafel sit, sodat julle kan sien wat in daardie persone se lewe die verskil gemaak het. So, wanhoop is eintlik die uitvloeisel van hoe ek my teleurstellings hanteer. En daar lê 'n keuse. Jy het nie 'n keuse of jy teleurstellings gaan beleef nie. Jy het 'n keuse in hoe jy dit gaan hanteer. So, kom ons kyk 3 gevalle. Die eerste geval het ons so 'n week terug ook na gekyk, maar nou net bietjie 'n ander invalshoek. Ons kyk na Elia, een van die grootste profete in die Ou Testament. En dan lees ons 1 Konings 19. Agab het vir Isebel vertel wat Elia alles gedoen het, toe hy nou die Baalpriesters oorwin het en doodgemaak het. Ook dat hy al die profete om die lewe gebring het. Toe het Isebel 'n boodskapper na Elia toe gestuur om vir hom te sê, mag die gode my om die lewe bring, as ek nie teen môre hierdie tyd met jou gemaak het, soos jy met die profete nie. Ernstige dreigement. Elia het bang geword, en ter wille van sy lewe gevlug. Toe hy by Berseba in Juda kom, het hy sy slaaf daar agtergelaat. Hy self het egter 'n dagreis ver die woestyn ingegaan. Daar het hy onder 'n besembos gaan sit en gewens hy gaan dood. Hy het gesê, nou is dit genoeg, Here. Neem my lewe, want ek is niks beter as my voorvaders nie. Elia beleef 'n ongelooflike groot geloofsmoment, wanneer sy gebed verhoor word, vuur uit die hemel uitkom en die offer aan die brand steek, wat al die Baalprofete nie kon regkry nie. Ek bedoel, hy moes op 'n redelike geestelike hoog gewees het. Maar dit is 'n geestelike hoog met 'n gevolg, want toe kry hy 'n dreigement en nie 'n ydele een nie. Hy ken vir Isebel. Hy weet waartoe sy in staat is. En toe hy hoor sy wil hom doodmaak, toe word hy bang, wat menslik is, mens kan dit verstaan. Maar hy vlug en uiteindelik gaan lê hy onder die besembos en hy sê, hy wens homself eintlik dood. Laat ek maar net sterf en klaar kry, ek het nie meer krag vir hierdie nonsens. Mens sien eintlik hoe die wanhoop begin om aan hom te vreet. Maar dan beleef hy dit, dat God na hom toe kom, vir hom kos gee, vir hom nuwe krag gee, en hoe God homself dan aan hom openbaar. En jy sal onthou, nie deur die aardbewing nie, nie deur die vuur nie, nie deur die donder weer nie, maar deur die stilte. In die niks kom God dan na hom toe. So ons sien by Elia dat hy begin om tekens van wanhoop te toon, maar dat hy God nie los nie en God hom nie los nie. En iets van dieselfde sien ons in 1 Samuel 30. Dis die verhaal van Dawid na die stryd met Absalom, en na een van die gevegte lees ons. Toe Dawid en sy manne in die dorp kom, was dit afgebrand en hulle vrouens, seuns en dogters was as gevangenes weggevoer. Dawid en sy manne het hard gehuil tot hulle nie meer kon huil nie. Die twee vrouens van Dawid,
Achinoam uit Jezreel en Abigail, die weduwe van Nabal, die Karmeliet, was ook als gevangenis weggevoerd. David was in die nood, want die mannen het daarin gedink om hom met klippe dood te gooien. Allemaal was verbitter, elkeen oor sy seuns en dochters. En toe het David hulp gevra by die Heere sy God. Hier gebeur hierdie ingrypende ding. Mense se families word ontvoer met alles wat met krijgsgevangenes saamgaan, want dis die ellende wat ook hier plaasvind. En ons lees daar dat hierdie klomp harde soldaten huil tot hulle nie meer kon huil nie. En dat hulle dan eintlik uit agressie uit teen David draai. Al het hy ook twee vrouwens verloor in die proces. Draai hulle teen David, hulle wil hom stenig. Maar in daar die oomblikke van waar David teleerstelling en krisis beleef. Teleerstelling dalk selfs in God, want kyk nou wat het hier gebeur. Teleerstelling in sy manne wat teen hom draai. Dan staan daar dat hy in die situasie nie wanhoopig word nie, maar dat hy na God toe gaan. Dat hy God raadpleeg, dat hy met ander woorde homself in die situasie in God se hande plaas. En dan die laaste een is Paulus. 2 Korintiërs 1. Ons wil hê broers dat julle moet weet van die moeilikhede wat ons in die provinsie Asië ondervind het. Die swaar wat ons moes verduur het ver bo ons kragte gegaan. Sodat ons selfs die hoop om te bly lewe laat vaar het. Trouwens, dit het vir ons gevoel asof die doodsvonnis klaar oor ons uitgespreek is. Maar dit het gebeur, sodat ons nie onsself op onsself sou vertrou nie, maar op God wat die dooies opwek tot die lewe. Dit is hy wat ons uit so 'n groot doodsgevaar gered het en ons weer sal red. Op hom is ons hoop gevestig. Hy sal ons ook verder red. In hierdie ingrypende situasie, sê Paulus, hulle die teleerstellings beleef. Die wanhoop het as het ware aan hulle broekspijpe begin byt. Maar uiteindelik kon hy dit reg kry om perspektief te kry. En kon hy raak sien dat daar selfs uit hierdie stuk ellende iets positiefs gekom het. Sy besef van afhanklikheid van God het sterker na vore gekom. Hulle het op God kon vertrou. Wat vir ons sê in al drie hierdie gevalle, dat hierdie drie mense, wat al drie op 'n besondere manier diensknegte van God was, hulle het teleerstellings beleef. Sommige van hulle sulke ingrypende omstandighede, dat hulle op die rand van wanhoop was. Maar God het hulle nie gelos nie, en hulle het God nie gelos nie. Hulle het in daai omstandighede ook na God toe teruggegaan. En nou is dit belangrik om dan vir onsself te vra, watter praktiese raad kan 'n mens vir iemand gee, wat teleerstelling beleef? Kom ons sê dit dalk eerder anders. Watter praktiese raad kan ek vanoggend uit hierdie Bybelstudie uitvat in my lewe met sy teleerstellings in, wat ek daar kan gaan gebruik? Dis kan iets eenvoudig wees soos om te gaan stap alleen en hardop jou hart voor God uit te stort. Om hardop vir God te sê, dis wat in my hart leef. Dit kan selfs wees dat daardie gesprek eindig, daarin dat jy soos David hulle hardop huil voor God. As 'n manier om te sê, Here, ek lê hierdie teleerstellings voor U neer. Want om jou emosies so met God te deel, vir hom te sê wat in jou hart is, is 'n ontsettend belangrike tree om nie by die punt van wanhoop uit te kom nie. Dit kan wees dat jy, wat vir jou kan werk, is dat daar 'n stuk musiek is waarna jy moet luister.
As jy bijvoorbeeld die lied wat ons so 2 sondae terug as 'n voorspel gebruik, It is well with my soul. En gaan doen net 'n bietjie leeswerk en kyk wat is die story agter daai lied. Van die man wat daai woorde geskryf het, wat deur het hy gegaan, dat hy sy vrou en sy kinders allemaal verloor het in 'n brand, terwyl hy op 'n Kies Justine, dus hy het afgegaan. Gaan lees 'n bietjie oor wat gebeur met hierdie man. Dat hy op 'n skip staan, sy vrou en sy kinders is, het hy agtergelaat, hulle sterf in 'n brand. En dat hy dan uiteindelik by die punt kom om te kan sê, It is well with my soul. Wanneer al hierdie storms van die lewe om my gaan breek, dan met my siel, en my verhouding met God, gaan dit nog steeds goed. So dit kan met ander woorde, dit is 'n voorbeeld, dalk is daar 'n ander stuk musiek, wat vir jou baie beteken, wat jou uiteindelik weer terugbring by die, terugbring by die besef, hoe God met jou besig is, en wat er verskil dit maak. Dit kan wees, om die psalme, gaan terugkom daarna toe. Daar's 'n voorbeeld van 'n teleurstelling. 'n Mooi uitsending, geskenk. Goed. Nog 'n manier waarop ons, 'n praktiese stukkie raad, waarop ons kan keer dat teleurstellings in wanhoop omsit. Bid die psalms. Kom ek verduidelik wat ek daarmee bedoel. Beteken nie, lees vir God die psalm nie, hy ken hom. Maar gebruik die psalm, haak die Bybel voor jou oop, en bid dit wat jy daar sien, frase vir frase, as 'n gebed in jou hart, tot God. Byvoorbeeld, O Heere God, ek bely, dat U ook my herder is, dat ek soos 'n skaap in U kudde is, en ek erken, dat U my in my lewe, na groen weivelde toe lei, dat U vir my sorg, ek sê vir jy dankie daarvoor. Maar o Heere, ek weet ook, dat in hierdie tye soos nou, waar daar donker dieptes is, waar ek moet deurgaan, dan weet ek, jy is ook daar by my. Daarvoor sê ek vir jy dankie. Dit is 'n voorbeeld van jy. Vat met ander woorde, daar die gelowige se worsteling, wat baie keer, wat hy oor God sê, en baie keer vir God sê, en jy bid dit, frase vir frase, tot God. Die belangrike is om perspektief in ons lewe te kry en te hou. Partykeer beteken dit ons moet dood eenvoudig gaan kyk na ons lewe in geheel en kan kyk hoe God dwars deur ons lewe vir ons gesorg het, vir ons daar was, ons deur die tye gedra het. Dat ons kan sien hoe hy vir ons in ons lewe geseën het. Perspektief te kry, met ander woorde te besef, dat hierdie teleurstelling wat ek nou beleef, is 'n teleurstelling, ek hoef dit nie te ontken nie, en dit het 'n groot impak op my, maar dis waaragtig nie al wat in my lewe aan die gebeur is nie. Ek het
Ek het ook ander seëninge in my lewe. Ek het ook sorg in my lewe. Maar om net so op die teleurstelling in te zoom, is om perspektief te verloor. En dis 'n resep vir wanhoop, want dis al wat ek sien. Hierdie praktiese manier is 'n manier om te sê, kyk net 'n bietjie groter. Kyk breër in jou lewe nou. Kyk breër in jou lewe ook in die verlede in en sien raak wat is die perspektief? Wat, op watter manier is God met jou besig? En dan begin dit nog steeds 'n teleurstelling wees, maar dit is nie meer iets wat my dryf tot wanhoop nie. Hoe ingrypend dit ook al mag wees. So wat het hierdie twee beginsels met geestelike krag te doen? Wel, vir solank ek dit moeilik vind om te laat los en die resultate by God te los, om God, God te laat wees. En ek dink dit staan en val by my. Ek maak myself verantwoordelik vir die groeiproses. Is ek nog steeds besig om vanuit eie krag te probeer werk en nie vanuit geestelike krag wat van God afkom. Dis juist wanneer ek die vertroue het om te laat los, om watter omstandigheid ook al, watter resultaat ook al, by God se voete te los, dat ek kan begin om sy krag daar te ervaar. Want dis nie ek wat narstiglik uit menslike krag probeer om alles net reg te kry. En wanneer ek dan teleurstellings beleef, en ek erken dit en ek praat dit met God deur, ek plaas my hande nog steeds in sy hand, te midde van daai teleurstelling, dan kan ek ook in daai situasie beleef hoe God my perspektief gee, hoe hy nuwe moontlikhede oopbreek, selfs uit die teleurstellings uit, en dit my keer om in wanhoop te verval. Want ek beleef geestelike krag daar. So die eerste een gaan oor, kry perspektief op wat is jou rol. Jy is nie God nie. Jy kan nie groei bewerk nie. Jy kan net saai. Die tweede een, kry perspektief op hoe God in jou lewe besig was en is, en in die teleurstellings plaas jou hand in syne. So, die opsomming van alles tot dusver. Beginsel 1 het gesê, geestelike krag kom na vore as ons nie sterk is en reaktief optree nie, maar selfs wanneer ons bereid is om onreg te absorbeer. Die tweede een het gesê, geestelike krag kom na vore as dit nie meer vir ons belangrik is om ander mense in die eerste plek tevrede te stel nie, maar om God tevrede te stel. Die geestelike krag van God se magtige teenwoordigheid is baie meer subtiel as wat ons mag dink. Ons oë is net nie oop daarvoor nie. En geestelike krag kom na vore waar ons nie net ophou om een ding te doen nie, maar wat ons konstant vul met die dinge van God. En dan sit ons vandag se twee by. Geestelike krag kom na vore wanneer ons die resultate in God se hande plaas. Ek doen my deel so goed as ek kan, in gehoorsaamheid aan God, want ek is 'n instrument in sy hand, maar ek is net 'n instrument in sy hand. Daar is seker goed wat God se werk is, nie myne nie, en nie joune nie. En die laaste beginsel is, geestelike krag stuur ons uiteindelik weg van wanhoop, ten spyte van teleurstellings. Kom ons bid saam. Dankie Here God vir u teenwoordigheid in ons lewe. Dankie dat ons ook nou u stem hier kon hoor. O Here, elkeen van ons wil in ons eie hart ook op hierdie oomblik met u besig wees. Ons wil dit wat ons so narstiglik aan vashou om in beheer te probeer wees en om die resultate te verseker, wil ons alles in vertroue by u los. En ons vra dat u ook daar die seën sal gee, op u tyd, op u manier,
as dit U wil is. Maar o Heere, dankie dat ons ook te midde van ons teleerstellings kan weet, ons kan leef uit geestelike krag, en dat juist dit kan maak dat ons nie in wanhoop vasloop nie. Mag dit ook van elke teleerstelling in ons leven, ook in hierdie week, die waarheid wees. Amen.